Verskoon, dames en heren, as ek mis hier na die aankondigers hokkie te kom, as oos pie verdien. Come on!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Goeiemôre dames en here, net afkondig, daar is worsrollingkies by die hoek nog beskikbaar en ook pap en sous. So, gaan maak graag 'n draai dan. Come on, come on.
Goeiemôre dames en here. Dames en here, dit dringend op versoekies om ons twee karre wat dringend verwyder moet word. As hierdie karre nie verwyder gaan word nie, gaan ons die wedstryd nou staak tot en met tyd en wyl dat hierdie karre verwyder is. Die nommerplate is CK73ZFGP en ons sal ook 'n wit Mercedes. Hierdie nommer is ICM481GP. Hierdie karre is gewoonlik geparkeer op 'n privaat en langs van die skool en hierdie mense met hulle persoon. Ek vra vir julle weer eens, as hierdie karre nie verwyder gaan word nie, gaan ons die wedstryd staak tot tyd en wyl hierdie karre verwyder is. Baie baie dankie. Jaden! Oh, strak voor Jaden! Mooi, Kappie, mooi!
Thank you.
Kom maar, jy moet werk, Roan, jy moet werk.